daar word ook dwelms van nie net Suid-Amerika nie, maar ook van Europa af en van Afrika-state af ingebring in die land in. Hoofsakelijk ook maar cocaïne, maar ons het ook al gevallen gekry van heroïne, een minder mate ephedrine, maar die oorgrote meerderheid wat ons wel deur die liggawe kry, is cocaïne. Senior aanklaer Wolly Wolmerans het al alles gesien. Hy werk al vir die afgelope 16 jaar by die Kempton Park Landdroshof. Minstens 19 miljoen binnenlandse en internationale reisigers gebruik OR Tambo internationale lughawe jaarliks. The biggest concern is South America, in particular Brazil. We arrest a lot of people that are coming from Brazil, either South Africans or foreign nationals that are bringing drugs into the country. Dit is vooral vlugte van Sao Paulo wat fyn dopgehou word. Volgens die internationale narkotika beheerraad is Suid-Afrika 'n belangrike handelspunt vir heroïne. Groot besendings kom die land binnen vanaf Indië, Pakistan en Thailand, waarna dit na Brittanje, Europa, die VSA en Kanada gesmokkel word. Owerhede by OR Tambo het hulle hande vol om dwelmsmokkelary uit te sniffel. Die wat wel vasgetrek word, beland hier. Ons op die oomblik het ons so tussen 50 en 60 sake op ons hofrolle hier, wat alleenlik afkomstig is van OR Tambo lughawe, waar persone dwelms in die land probeer invoer het en in mindere mate probeer uitvoer het. Die slip van sakkies kokain is steeds 'n gewilde opsie, maar smokkelaars word al hoe meer vindingryk met hulle metodes. By wyse van inbegasie, by wyse van persone wat kondome slik wat die dwelms bevat, in sjokolade, in blikhouers, selfs in 'n tandepaste bysie het ons al ook gekry. Hou maar gerus jou bagasie die vakansie fyn dop en moet nooit 'n tas dra wat jy nie self gepak het nie.